Ek is nie bekend vir my hoflike aanlope of charmante toesprake nie, maar vanaand is 'n heel besondere aand en ek sit graag so op staande voet, my beste voet voor en begin met 'n kort lysie van droombedankings. Bedankings wat ek vanaand graag sou wou gemaak het. Dankie aan die vegters vir Afrikaans, wat uiteindelik besef het dat die stryd om Afrikaans in Engels moet geskied. Dankie aan die vegters vir Afrikaans dat hulle uit hulle binnekamers gekom het om vooraan by die brandpunt van protesoptogte op 'n begrypende wyse aan aggressief singende swart studente te verduidelik dat dit nie Afrikaans is wat hulle vervreem nie, maar witheid, bevoorregte witheid, en dat as Afrikaans wel verdwyn, dit nie 'n fraksie van hulle gevoel van uitsluiting sal verminder nie. Dankie daarvoor. Dankie aan taalvegters wat besef dat om die rektor van Stellenbosch met virtuoos allitererende nuutskeppings te beledig, meer van 'n tipiese knusse narcistiese Afrikanerskap getuig, as wat dit werklik 'n pad vorentoe oopmaak in 'n diep gekwelde tydsgewrig. En eintlik, soos altyd tevore, die projek van 'n diverse Afrikaans landing. Dankie dat net soos ons aanvaar het dat dit nie Media 24 se taak kan wees om Afrikaanse volle draagkrag te ondersteun nie, net so besef ons ook dat dit nooit die taak van 'n staatsondersteunde universiteit kan wees nie. Dankie aan die taalvegters wat op 'n diplomatiese, versigtige en goed ingeligte wyse intussen kontak gemaak het met ander universiteite waar studente in Zulu of Xhosa onderrig word, waar moedige pogings tot woordeboeke en tesaurusse tot bestendiging van woordeskat en inheemse letterkunde sonder enige geldelike of noemenswaardige morele ondersteuning bedryf word. Dankie dat daar uiteindelik die soort samewerking met ander tale is wat van onder begin om te red wat nog te redde is, en red moet ons waaragtig red. In plaas van mysteries die binneore van Afrikaans sprekendes doof te skreeu, oor die kroon van ons kop afgeruk is in 'n land besete met ellende, honger, geweld en korrupsie. Dankie aan die 3 dagkoerant wat eindelik opgehou het om Engelse woorde in kursief te plaas, om sodoende te erken dat hulle uiteindelik binne in 'n postkoloniale tyd base en nie klase van Engels voel nie. Dat hulle dit onnodig vind om dag vir dag die gesuiwerdes van die onsuiwerdes te onderskei. En terwyl ek nou my voete onder 'n ander man se tafel het, hier is wel my werklike lysie. Dankie vir die rustige prosedure van die akademie in 'n tyd wat dit hoogmode is om ter wille van excitement, hype en drama die naam van die wenner geheim te hou. Wat die onderskeid verstaan tussen celebrity en skrywer, tussen akteur en digter. Wat nie verwag dat jy moet huil as jy wen of breed moet glimlag as jy nie wen nie. Wat nie die sukses van die aand bepaal na aanleiding van twitters en trends nie, wat verstaan dat 'n skrywer skryf omdat hy eintlik nie kan praat nie. As 'n mens al vir soveel jare jou voet in die studeer het, dan besef jy maar te goed dat pryse vir letterkunde geweldig arbitrair is. Dit hang af saam met wie jy daardie tydperk uitgee, wie jou uitgewer is, wie op die paneel is, vriende of vyande, akademici met access to grind of vriende wat publiseer, issue beswaarders of issue vernieters, hoeveel mans, hoeveel vrouens, hoeveel bruin, hoeveel wit. Dit hang af vir wie hulle die prys die vorige keer gegee, vir wie hulle dit eintlik moes gegee. Dis 'n eindelose web van gewigte en teenwigte, van gespanne voet en dooie voet, van voor die voet en vaste voet, en van vrotpootjie en nou en dan voet aan 'n manlike walsit. Juist daarom dankie aan die akademie vir hierdie soliede gewoonheid. Want waarom dit ook gaan, is dat 'n literêre prys die manna uit die hemel is. Die dou op Gideon se skaapveld, dan op, dan af. As dit na jou kant kom, is dit iets waaroor jy jou van harte verbly. Jouself toelaat om vir 'n oomblik in rond te dryf, dalk jou bek bo kan die water soos 'n seekoei te groot te rek, of klein spuitfonteintjies van plesier te blaas. Want 'n digter kan nie lewe van poësie alleen nie. Nog erger, om poësie te kan skryf, moet jy as ware toegang tot die ligleegtes hê. Oop tyd, ruimtes vol tyd. En geld soos die stel 'n mens in staat om van agtervoet na albei voet te beweeg.
Dankie aan Johan de Lange wat die klankbord was vir hierdie bundel. Nelleke die Jager en die nooit genoeg volprese Alida Potgieter en haar span by Iman en Rousseau. Ek doen 'n voetval vir hulle sowel as vir Michiel Botha vir die ontwerp, Otto Bonkanga van Nigeria vir die visuele materiaal en my man wat dikwels sy voet dwars sit en my ego soos 'n boot behendig stuur tussen die literêre en akademiese lewe se golwe van spanning, verguising, eer, harde werk, lokasies, inspirasies, ontbloting, verietsing en verniksing. My grootste dank gaan egter aan die poësieliefhebbers in Afrikaans. Of hulle self ook skryf, pryse toeken of onderrig gee, of net 'n gedig lees en vir 'n oomblik hulle oë toemaak, asof hulle iets bowe werkliks ervaar het. Mense wat glo dat poësie die slagaar van 'n taal is, die diepste vorm van filosofie. Wat weet dat poësie die gevoelige ervaring van menswees verleng. Wat aan iemand wat sigself aan die einde van wanhoop bevind, 'n opening bied, 'n asem, 'n oomblik van insig, verblindend van die onsigbare. Poësie is die groot ongecontamineerde. Dit is seevierend, omdat dit die mens in 'n verhoogde staat van bewussyn plaas, altyd met verhelderende gevolge, asof jy op die drempel van asem staan, asof jy suurstof uit koelbome kry en skielik vorentoe gaan. Dit is waarom digters skryf, dit is waarom lesers lees, om die verheldering, om die intensifisering, om iets van die sterflike te onderdruk. 'n Goeie gedig is 'n versneller van die bewussyn. Indien jy ooit eenmaal hierdie versnelling meegemaak het, smag jy daarna en raak volslae afhanklik. Wie sigself in hierdie soort verruklike afhanklikheid van taal bevind, heet, so dink ek, digter en gedigliefhebber. Ek salueer julle en 'n uitgewerry wat al vir 100 jaar poësie publiseer. So hou die poësie voet by stuk. Gee sy nie om as haar gesig verbrand nie. Selfs al word sy toegegooi deur nimmer eindigende internetmele variasies, wat geen komplekser handeling van lesers verg, as 'n duimpie op of af. Maar slaapspirale bestaan, sê jy. Die lieflik veerige, slanke spiraalarms van ons sterrestelsel bestaan. In 'n dromende ballet, sê jy, van waas en wentelbaan, en die stadig polsende lewensloop van sterre, suurstof en quasars, nevelagtige baarmoeders en ontsaglike lig aan die buitewyke van die heelal, sê jy. Die Melkweg neurie. Daar's rustig silwer suiwerende wentelbaan. Die beminning van maan, getye, liglyne en ewigdurende ewig. Dit alles bestaan, sê jy. Is dit nie juist die sterre as 'n oordaad priemsels op 'n stil someraand wat ons in wentelbane van uitreiking hou nie? Elke keer as ons na mekaar toe draai, doen ons dit onder 'n druisende baldakijn van sterre. Die universum word anders ontkurk, sê jy, as bloot deur oorlewingsgeweld. Kyk hoe hals hemelt vanoggend die uithaal van lig oor die mooi berge. Die liriese teloorgang, die oorskulp hartbreek liturgie van die herfs. Mens hark verwonderd. Mens hark verwonderd hierin, want wel geluksalig is ons, dat hierdie smal, benerige, erfsterflike liggaam soveel
oorvloed.